9 Julie. Moed vir die stryd. Bewustheid van God se teenwoordigheid verban vrees. Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan. Joshua 1 vers 9. Net die wete dat God teenwoordig is, kan die vrees verband wat van die bang kind se lewe 'n las maak. Laat hom die volgende belofte in gedagte hou. Die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Laat hom die mooi verhaal van Elisa in die bergvesting lees. Tussen hom en die gewapende vyand was 'n leer van magtige hemelse engele. Laat hom lees hoe die engel van God aan Paulus verskyn het toe hy in die gevangenis en tot die dood veroordeel was. Hoe die engel hom by gewapende magte verby, deur die swaar deur en groot eysterhek met hulle slotte en grendels tot veiligheid uitgelei het. Laat hom lees van die toneel op die see, toe Paulus, die gevangene wat verhoor en tereggestel sou word, na arbeid en waak en lang vastye, hierdie bemoedigende woorde deur die vermoeide, stormgeteisterde soldate en seelui gespreek het. Maar nou vermaan ek julle om moed te hou, want daar sal hoegenaamd geen verlies van lewe onder julle wees nie. Want daar het in hierdie nag by my gestaan 'n engel van die God aan wie ek behoort, wat ek ook dien. En hy het gesê, moenie vrees nie, Paulus, jy moet voor die keiser staan. En kyk, God het aan jou geskenk almal wat saam met jou vaar. Met geloof in hierdie belofte het Paulus sy metgeselle verseker, van niemand onder julle sal 'n haar van sy hoof val nie. So het dit dan ook gebeur. Omdat daar op die skip een man was deur wie God kon werk, is die hele skeepsvrag heidense soldate en matrose bewaar. Laat diegene wat op hulle self nie vertrou nie, wie se gebrek aan selfvertroue hulle van sorg en verantwoordelikheid laat terugdeins, geleer word om op God te vertrou. Sodoende kan menige een wat anders net 'n syfer in die wêreld sou wees, miskien net 'n hulpelose las, in staat wees om saam met Paulus te verklaar: Ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee.